Goeiedag en baie welkom by Rhythmia Online. En wat 'n spesiale diens is dit nie vandag nie. Paasfees, goeie Vrydag. En ek is bly jy skakel in by ons. En of jy nou hierdie op die Vrydag kyk of later in die week, dis bly wonderlik waar ons saam met miljoene miljoene ander Christene, volgelinge van Jesus, hierdie groot dag vier. Hierdie is die grootste dag in die Christelike kalender waar Jesus sterf vir ons sondes en 3 dae later weer opstaan uit die dood. Dis waarop ons geloof gebou is, geskoei is. Dis wat ons glo wanneer ons sê ons is volgelinge van Jesus. En ek wil vir jou sê dankie dat jy ingeskakel het, dat jy deel bly hiervan. En onthou, ons dienste is weer by die kantoor, weer aan die gang. Ons het 'n buitelugdiens vandag vir die wat nog dink hulle kan dit maak, maar jy gaan bietjie laat wees, maar daar is ook Sondag, is al weer 'n buitelugdiens. En ons wil graag hier met die opstanding saam met ons kom beleef. En dan die week daarna is ons weer terug in ons saal bo op die berg en ons gaan daar 2 sessies hê waar ons dan weer so saam kan aanbid. Maar kom ons bid eers saam. Hemelse Vader, dankie vir hierdie dag. Genade onbeskryflik groot, Here, het U ons bewys toe U seun gestuur het. Dankie dat ons vandag hier by mekaar kan wees en saam met miljoene ander U verheerlik, U prys, U dank vir dit wat U vir ons kom doen het. Heilige Gees, laat ons vandag besef hoe groot U liefde vir ons is en hoe groot hierdie daad is wat U vir ons kom doen het, toe Jesus vir ons kom sterf het. Maak ons harte oop, laat ons nie in die bekendheid van die story wegraak nie, maar dat ons regtig met 'n honger na dit luister en weer nuwe waarhede oor U ontdek. Ek dank U vir die geleentheid, ons prys U in Jesus se wonderlike naam. Amen. Nou, ons gaan nou eers lekker saam sing, so daar waar jy sing saam, kom ons loof en prys U eer en eer die Heer vir die grootste, grootste daad wat Hy ooit aan ons kon bewys. Kom ons sing saam. Ons prys U
grootte zien. Want hier die hele stevende zang, hoe jullie hier die grootte naam. Is hier wordt licht in ons gebroken wereld, kom feestelijk, zij kunnen zeer schapen. Zonder hier gebeurt geen, hij brengt weer woord en reden over mij. Dan moet hij juist mijn redder in mijn God. Hoe groot is hij? Hoe groot is hij? That you would take my place, that you
Jesus, I sing for all that you've done for me. Amazing grace, this is unfailing love, that you would take my place, that you would bear my cross, you lay down your life, that I would be set free. Jesus, I sing for all that you've done for me. All that you've done for me. Thank you, Jesus. Sluit die oog. Heere, hierdie liedjie se woorde is ons so bekend, genade onbeskryflik groot. Maar die bekendte daarvan maak nie die wonderwerk daarvan klein nie. Heere, dit is genade dat U ons so lief gehad het, dat U U seun gestuur het. Dit is genade dat Jesus aarde toe gekom het, sy koninklikheid, sy goddelikheid prys gegee het, 'n mens geword het en saam met ons op aarde kom loop het. Deur alles gegaan het waardeur ons gaan en nog gaan en nie een keer onder sonde gesoog of gewankel nie. Here, dankie dat U het vir ons kom doen het. Dankie dat U het goed gedink het om so 'n prys te betaal sodat ons in 'n verhouding met U kan staan. Mag vandag 'n goeie Vrydag vir ons wees omdat ons weet wat U vir ons kom doen het en dit wat Jesus, die prys wat hy kom betaal het. Ons prys U, ons dankie, ons eer U. Woorde kan dit nie genoeg sê nie. Maar ons is so dankbaar in Jesus naam. Amen. Nou die afgelope klomp weke het ons gekyk na jy's nie alleen nie. En vandag ook is ek en jy nie alleen nie. Ons vier dit saam met, soos ek al reeds gesê het, miljoene ander Christene reg oor die wêreld vier ons Paasfees. En daar is ook miljoene ander mense wat dit nie glo nie. Wat dink is maar net nog 'n lang naweek, is maar net nog 'n gebeurtenis. Maar Paasfees, soos ek sê, dit maak baie emosies los. Dit doen 'n klomp goed aan ons wat Jesus volg wanneer jy regtig besef waaroor dit gaan. Nou vandag, of jy die eerste keer in kerk is, die eerste keer Paasfees vier, of vir die soveelste keer, ons raak bekend met die story, maar ek hoop jy kan vandag saam met my in het indelf, en van hierdie goed gaan vir jou bekend klink. As jy al 'n lang pad saam met Ritmia stap, gaan jy dink, jy sien, ons het al hieroor gepraat, maar ja, die story is dieselfde, dis Jesus wat vir ons gesterf het, maar daar is soveel ryke detail binne in dit, wat vandag vir my en jou baie kan beteken. Nou kom ons kyk eerstens na die tradisie en geskiedenis van Paasfees, want ons almal ken die story, maar daar is soveel goed wat daar gebeur het. Ons almal weet van 'n lam wat vet gemaak is en dan moet hy, of daar is 'n lam wat geslag moet word. Ons is vertroud met die stories, maar dit kom eintlik van Abraham en Isaac ook af. Daar is in die Ou Testament verwysing daarna, wat God vir Abraham vra, gaan offer vir Isaac. Gaan offer jou seun en dan vat Abraham vir Isaac as die offer, hy sit hom op 'n brandstapel, maar dan voorsien God 'n ram in 'n bos. So God voorsien altyd.
Laas week het ons gekyk en baie tyd daarop spandeer toe God vir Moses gestuur het om Israeliete uit Egypte uit gaan haal en toe met die tiende plaag, toe sê hy slag 'n lam en smeer die bloed aan die deurkosyne en dan sal die doodsengel oorgaan en dis waar die eerste paasfeest so vandaan kom. So dis die instelling, dis die traditie van daar. Van daar af het hulle geweet, van hier af gaan ons elke jaar hierdie feest vier. Nou lees saam Exodus 12 vers 3 tot 6 en hierdie skop eintlik vandag se boodskap vir ons af. Die detail hierbin. Hy sê, julle moet vir al die Israeliete die opdrag gee, dat elke gesin op die tiende van hierdie maand vir hulle een lam in die hande moet kry. As daar te min mense in een gesin is om die lam alleen op te eet, moet hulle deel met die ander gesin in die omgeving. Dit moet in verhouding verdeel word volgens die getal en behoefte van elke gesin. Dit moet een rammiekie wees uit die skape of die bokke wat 'n jaar oud is en waarmee daar niks verkeerd is nie. Sorg vir die rammiekie tot op die 14de van die maand. Sien, hier begin die instelling. Israeliete is uit Egypte uit, God het gesê, dis hoe dit gaan gebeur, en dis hoe dit elke jaar gaan gebeur. Hulle gaan altyd 'n lam vat, en dit moet 'n rammiekie wees, en dan gaan hulle hom offer. Hulle gaan 'n brandstapel maak, en hulle gaan hierdie lam, hierdie rammiekie op hierdie ding, en dis eintlik waar die eerste Jan Braai ook sy oorspronklike oorsprong vandaan gekry het, waar Braai begin het, en dis wat hier gebeur, maar dan is daar nog riglyne wat sê hoe jy dit gaan onthou, en dis in Exodus 12 vers 11, hy sê, wanneer jy dit eet, moet jy aangetrek wees om op reis te gaan, jy moet skoene aanneem, jy kiries moet al in jy hande wees, eet die kos vinnig, dit is die Here se paasfeest. So dit is die opdrag toe Moses hulle in Egypte is en na die eerste paasfeest, toe hulle nou die bloed gesmeer het aan die kosyn, toe sê hy oor die eet hierdie ding vannag, want net na dit kom die doodsengel en dan gaan julle moet gaan. Maar 'n interessante deel hierso, en dis wat ek sê, die detail hier binne is goed wat ons baie keer so maklik kan mislees. Maar dit sê daar in die laaste sin, dit is die Here se paasfeest. En ek dink, ons as volgelinge dink, ja, ons weet dit, maar ons wil net vir 'n oomblik stilstaan by wie is hy? Wie is die Here? En hierdie is lewensbelangrik, want as ek en jy hierdie mis ons al. So ek gaan eintlik die boodskap so half onderbreek met hierdie stuk, net om weer tot die besef te kom wie God is, en hoe almagtig hy is, en hoe groot hy is. Sien, hy is die hoëpriester, hy is die God wat oor alles heers en alles gemaak het, maar so baie maklik raak ons familiaar met hom. Soos wat ons met die paasfeest story raak. Ons praat van die ou toppie daar bo, of die ou baas daar bo, jy weet, die groot man daar bo, ons praat so lig weg, en jy weet, en ons sing liedjies van God is my vriend, en omdat ons hierdie woorde sing, omdat Jesus gesê het, hoor, hy is ons vriend, maak ons van God iets, en iemand wat hy nie is nie. Ons maak God gemaklik, ons maak God klein, ons maak God, sommer my hier jy, en hier word ons herinner, hier is God se paasfeest. Spreuke 8 praat daarvan, het sê, hoor, as jy slim is, en as jy wysheid het, dien jy die Here met angs en vrees. Omdat jy weet wie hy is. Omdat jy weet die mag en die krag wat hy het. Hoor dit in Matteus 10 vers 28, want ons is baie keer bang vir ander goed op die wêreld. Ons is bang vir rowers, ons is bang vir skelms, ons is bang vir die ekonomie, ons is bang vir karre, ons het klomp goed waarvan ons bang is vir 'n virus. Hoor wat sê Jesus, hy sê in Matteus 10:28, moenie bang wees vir hulle wat julle wil doodmaak nie. Hulle kan julle liggame net doodmaak. Aan julle eintlike menswees kan hulle nie raak nie. Wees veel eerder bang vir hom wat julle liggaam en eintlike menswees in die hel kan vernietig. Hy sê, hoor, as jy vir iets wil bang wees, wees vir God bang. Wees vir God bang. Nou, ek weet, dit klink so al, wag 'n bietjie, ek dog hy is ons vriend. God sê, hoor, ek is God. Jesus sê, ek is julle vriend. Ons maak God iets wat hy nie is nie. En Jesus sê, hoor, God kan liggaam en siel in die hel laat beland. Geen ander mens, geen ander ding, geen ander dier kan dit doen nie. Dis wat God doen en God haat sonde. Nou as jy sê, maar wag 'n bietjie, as ons nie God se vriende is nie, wat is ons dan? Maar sien, as ons sonde in my en jou lewe is, is ons God se vyande. En ek weet, hierdie skok jou miskien, jy dink nie, man, kan nie wees nie, maar God haat sonde. En hy sê, as jy nie vir my is nie, is jy teen my. So as iemand in die selle, as jy dink nie, as hulle teen jou is, is hulle jou vyande. En dis wat ek en jy is, wanneer ons nie vandag glo, nie paasfeest besef wat het beteken nie, want dit is wat God is, God sê, dan is ek jou vyand, dan is ek nie saam met jou nie. Nou met daai ontnigterende gedagte in jou kop, hou net vast daaraan, en dan gaan ons nou weer verder aan die tradities van paasfeest, en ons gaan later weer terugkom hier naartoe, om te dink dat ek en jy moontlik God se vyand kan wees. Nou nog dele van die tradities van paasfeest, en ons moet bietjie kyk na
wat het gebeur, hoe dit gebeur het, hoe Paasfees gewerk het, want ons was hier daar nie, so ons ken nie, maar as jy die Bybel lees, sien jy 'n klomp van hierdie goed, dat wat daar gebeur het in Jerusalem en die omliggende gebiede. Nou interessant, elke dag was die tempel oop, in Jerusalem was die tempel oop, en allemaal, duisende mense het naar die tempel toe gekom, een keer een jaar, om dan hulle sonde offer te bely. Dit wat in Israel, in Egypte gebeur het met die Israeliete, hulle Paasfees te vier, om 'n lam te kom slag, en sê, Here, ons het sonde gedoen, moet ons asseblief nie straf nie, ons slag hierdie lam. Hierdie lam vat ons sonde op hom. Nou deel van hierdie tempel toe gaan, so ek sê, sonde belydenis, en die tempel het gewone poskantoor ure gehardloop, en as jy nie weet wat dit is nie, dit is 9 tot 3. En so laat hulle gewerk het, en hulle het nie tag oor loosies gehad, en swats en al hierdie goed nie, hulle het maar net gekyk na die rook, en as hulle sien as rook, weet hulle die tempel is oop, en dan word die heel tyd lammers geslag, en geoffer, en diere geoffer, en die wat nie lammers kon bekostig nie, het duiwe in goed gebring, so dis wat die heel tyd daar gebeur. Maar elke gesin bring 'n lam, elke gesin, dit wat ons nou daar gelees het, bring 'n lam, en dan moet hulle voor 'n priester verskyn, dan moet hulle hierdie lam vir die priester gee, en dan word hierdie priester vat hy hierdie lam, en hy deursoek hierdie lam. Hy kyk na wat in hierdie lam aangaan, is hierdie lam sonder gebreke, soos ons daar gelees het. Maar ons het hierdie deel gelees, want sien, daar is belangrike detail. Baie van die mense het ver gereis, en in hierdie gebied, die omliggende gebied van Jerusalem, het baie mense met skape en goed geboer. Want hulle het geweet, een keer een jaar kom hier miljoene mense Jerusalem toe. So hulle boer, daar was oorals in die heuwel skape en bokke en al hierdie goeders. So van die mense wat te ver gereis het, het besluit oor, ek gaan nie vir 'n klomp dae met 'n skaap of 'n klomp skape reis nie. Ek koop eerder een daar naby Jerusalem. Ek gaan eerder daar naby Jerusalem, dan hoef ek net so paar kilometer met hierdie ding te loop en om aan te jaag en gaan hy nie enkel soek of breek nie. So dan is my lam gereed. Hy is sonder gebreke en hy is reg. So hierdie klein dorpie, daar is net 'n paar mense, 200 inwoners wat daar bly, net buite Jerusalem, dis waar die skape gekoop word, en dan trek hierdie mense verder op. So die gesinne kom ten minste 6 tot 10 dae voor die fees, kom hulle in Jerusalem aan. Maar dan, ons het daar gelees, moet hulle op die 10de dag moet hulle 'n lam kies, en dan om ten minste tot die 14de hou, voor hulle kan gaan wys aan die priester. So vir 'n tyd, word hierdie skaap deel van jou lewe. Hierdie skaap, hierdie lammetjie is deel van jou, jy kyk na hom, jy koester hom, jy voer hom, jy weet, daar is 'n klomp goed wat gebeur, nou as die van julle wat kinders het weet, dit vat nie lang vir 'n kind om geheg te raak aan diere nie. So ek dink hulle het later miskien gesê, "Hai papa, kyk, Hansie se wolle lyk so mooi, of hy so mooi skoon, of kyk vir Benjamin, hy eet so mooi uit my hand uit." Ek dink die gesin het, hulle attached geraak aan hierdie skaapie, aan hierdie lammetjie wat nou 'n paar dae hier saam met hulle is. Party van hulle het al die pad gestap met hulle skape, so hulle het hulle al goed geken, maar hierdie mense spandeer 'n paar dae met hierdie skaap, en dan breek die tyd aan, wat jy hierdie skaap, hierdie lam, vir die priester moet gaan wys. Die pa stap voor, en hy het hierdie lam in sy hande, en die gesin is agter hom, en dan gee hy hierdie lam, hou hy hierdie lam uit, na die priester toe, en die priester vat aan die lam, en dan vra hierdie vraag, ken jy die lam? Met ander woorde, weet jy of hierdie lam enige gebrek het? Weet jy of hierdie lam enige iets gebreek het, of 'n slegte pootjie het, of enige iets? Ken jy die lam? Nou, ek dink het so baie duidelik gewees het vir hierdie priester, wanneer mense die lam geken het. Die kindertjie sou 10-10 bietjie gehuil het, en gesê, hulle kan nie glo, Hansie wat nou vir 4 dae saam met ons gekuier het, moet nou geslag word, want hulle weet wat gaan gebeur, want sien, hulle word groot met die story. Of as hulle hom nou net gekry het, net voor hulle by die priester aangekom het, is al geen koneksie nie. Hulle voel nie oor jy, hulle is deel van die lamie, en miskien sou die priester gesien het, nee, wat die kinders giggel nog, die pa sweet bietjie, want hy weet hoe, hulle gaan hom vra, ken jy die lam, en hy kan nie met oorgawe sê, ek ken die lam nie, ek het hom net gekoop, ek het hom homself nie deursoek om te sien, of daar enige gebrek is nie. Maar dan gaan die priester die skaap inspekteer, en wanneer daar geen fout is met die skaapie nie, geen fout met die lam nie, dan aanvaar hy dit, dan sê hy, hierdie lam verteenwoordig julle sondes, die sondes van die gesin word op hom geplaas, en dan word hy geslag, en daardie bloed word dan op die gesin gesprinkel, en hulle is vry. Hulle word vrygestel van hulle sondes, tot volgende jaar, wanneer hulle weer moet kom. Sien, dit het vir my eers begin sin maak, toe ek as kind, toe ons, ek en my broers, op my oupa hulle se plaas moes werk met skape, en dan as ons die dag daar gewerk het, of die week al gewerk het, dan geef ons elkeen 'n lammetjie, om huis toe te vat, en dan maak ons hulle daar op die plot groot, en dan 'n paar weke later, dan vat ons hulle vindisie toe, en dan verkoop ons hulle weer. Nou, dit is moeilik as jy klein is, want jy verstaan nog nie lekker, hoekom jy moet geld kry nie, maar jy raak net
geheg aan hierdie skaap en dan verkoop jy hom weer. Maar almal van ons weet, is nie makkelijk om, wanneer jy geheg is aan iets, net prijs te gee nie. Ons sien het met ons kinders ook, of jy nou een hondjie of wat ook al, net vir 'n paar dae, dan eweskielik mis hulle daar, die trane loop wanneer die hondjie moet weggegee word, of wat ook al gebeur. Ons allemaal ken dit, as jy een troeteldier gehad het, wat jy vir 'n tyd lang na gekyk het. As ek vanoggend hier een lammetjie moes opgetel het, hier op TV, en dan net hier so voor allemaal sy keel afgesny het, sou hierdie seker die barbaarste diens gewees het ooit, en ons sou e-posse gekry het, en mense sou gesê, die ou mag nooit weer op die TV wees nie, want jy het nie eens die lam geken nie. Jy het dit gesien, ek tel hom op, en ek slag hom, sien so in ons wêreld maak het nie baie sin nie, maar ons moet verstaan waar hierdie ouens is. Die lam is baie belangrik. Die lam is waaroor het gegaan het, en hulle moes hierdie lam versorg, en hierdie lam kyk, en hulle moes die lam ken. Het jy vandag die moed om Jesus te leer ken? Want sien, hy is die lam. Hy is die lam wat vir my en jou geslag is. Maar baie van ons, is dit maar net nog een partijkie, is dit nog een naweek, is dit nog iets. Daar is nie veel wat hier gebeur nie, nou, daar is een groot commerciële hype rondom Paasfees. Ons weet het met die paashaas en paaseiers en lang naweke weg en die klompgoeders, daar is een groot commerciële kant aan Paasfees, wat ook in daardie tyd so was. Nou, daar is een verhaal in die Bybel, wat dit wat hier afgespeel het, so mooi uitbeeld. So mooi uitbeeld wat gebeur, en dis na Jesus' opstanding, nadat Petrus hom verloon het, gebeur hierdie gesprek, en dis in Johannes 21 vers 15, toe hulle klaar ontbyt geëet het, vra Jesus vir Simon Petrus, Simon, seun van Johannes, het jy my lief, meer as hierdie? Petrus sê vir Jesus, ja Here, jy weet dat ek jy lief het. Jesus sê vir hom, gaan versorg my lammers. Jesus vra hom toe 'n tweede keer, Simon, seun van Johannes, het jy my lief? Ja, Here, jy weet dat ek jy lief het, antwoord Petrus. Jesus sê vir hom, wees een herder vir my skape. Een derde keer vra Jesus om, Simon, seun van Johannes, het jy my lief? Petrus het hartseer geword, omdat Jesus om 'n derde keer gevra het, het jy my lief? En hy antwoord Jesus, Here, jy weet alles, jy weet dat ek jy lief het. Jesus sê vir hom, gaan versorg my skape. Net soos wat die priester as 'n pa die lam aangehou het of gewys het, hom gevra het, ken jy die lam? En hy miskien gehuiver het, so hy hem weer vraag, ken jy die lam? En hy wou toets, hoor, jy ken hy hem werkelijk, en partykeer so die pa en trane uitgebars het, want sien, die priester kan sê, weet jy wat, hierdie lam lyk jy vir my reg nie, en dan kon hy hem verwerp het. Dan moet die pa weer een lam gaan koop, so baie keer het hierdie ouwens baie traumatisch, en trane uitgebars of gesweet, want hulle was angstig of die priester hierdie offer gaan aanvaar. Dieselfde gebeur hier met Petrus. Petrus het besef, die feit dat Jesus hom bly vra, het jy my lief, is daar kans dat sy lofoffer, sy liefdesoffer, nie aanvaar gaan word nie. Daarom raak hy hartseer, daarom begin hy huil. En ek dink dis hoe daai mense gevoel het, wat voor die priester moest staan. Maar sien, daar is 'n kommersiële kant aan Paasfees, en onthou, soos ek gesê, daar is honderde duisende mense, wat in hierdie stad aankom, en allemaal koop een skaap, so daar is die ouwens wat boer met die skape, hulle maak goeie geld, maar dan die priesters ook lisensies verkoop, om te sê, jy mag hier wees, maar hulle kon ook baie keer net sê, nee wat, hierdie lam is hier reg nie, jy moet maar nog een gaan koop, en dan verkoop hulle die selle skaap weer, so daar was maar baie korrupsie, wat ook in vandagse tyd is, in die stad, en dit wat al gebeur het. Onthou, hulle skat, een of ander opname, daar oor die 250.000 lammers, en goed geslag word, op so 'n week, die paasfees wat daar gevier is. Dis verskrikkelijk baie diere, dis baie rook, dis baie chaos en geraas en het klompgoed, maar ook baie geld wat verwissel word. En daarom het Jesus, toe hy die week voor die kruisiging, het hy by die tempel ingegaan en 'n sweep gevleg en die ouens geslaan. Want hy het geweet, dis wat hier gebeur. Hy het geweet, hulle maak dit wat eintlik so mooi is, mense wat hulle lof, hulle sonde offer tempel toe bring, raak 'n korrupspul. En dis wat daar gebeur het. Maar die vraag wat Paasfees vir my en jou vra, is ken jy die lam? Ken jy die lam, en daar is 'n hoë priester ook betrokke, maar ken jy die lam, wat jy as sondeoffer aanbied, vir jou lewe? Hierdie vraag is belangrik, want sien, ons ken die rituele. Ons ken die tradities van kerk, ons ken die rituele van Paasfees, maar hoor net wat sê Jesus in Matteus 7:21, en dis nie eers op die skerm nie, hy sê, nie almal wat vir my Here, Here sê, sal in Godse koninkryk ingaan nie. Wat die deurslag sal gee, is of hulle aan my hemelse vader gehoorsaam was. Baie sal op my, op die oordeelsdag, sê, Here, Here, ons het dan in u naam gepreek, en in u naam duivels uitgedryf, en in u naam baie wonders verrig.
Dan sal ek hulle antwoord, julle was nog nooit werklik my mense nie. Gaan weg van my af, julle het nie gedoen wat vir God reg is nie. Toe ek het vroeger gesê, dis belangrik om te weet wie God is. Want as ek en jy sonde net koester en aanhou, net deur die ritueel gaan en net doen wat ons moet doen, dan staan ons teen God en dan is ons 'n vyand teen hom en hy kan jou sonde offer verwerp en sê, ek ken jou nie. En hy is die enigste een wat liggaam en siel hel toe kan stuur. Hierdie is so belangrik dat ek en jy weet, maar ons ken Jesus en as ek hom nie ken nie, dan wil ek hom leer ken, want hierdie was 'n Bybelse storie, hierdie is 'n aardse storie, maar daar is ook 'n hemelse storie. Dit wat ons hier lees, gebeur vandag in ons tye, miskien nie so nie, maar in die hemel gebeur daar soveel baie. Want sien, Jesus is die lam vir my en jou. Jesus is die een wat gesê het, ek gee myself as offer vir hulle sonde, vir elkeen van ons sonde, en hy het voor die hoëpriester gaan staan, voor die Vader gaan staan en sê, deursoek my. En God kon in hom en het in hom geen sonde gekry nie. Geen gebreek nie, geen niks was fout met Jesus nie. Daarom kon sy bloed my en jou skoon was. Sien, hierdie gaan nie oor my en jou nie, het gaan oor Jesus wat vir my en jou sondes kom sterf het, maar ek en jy met die lam ken. Nou hoor net in Hebreërs 9 vers 24, hy sê, Christus het immers tot in die hemel self ingegaan, om nou as ons voorspraak voor God te verskyn. Hy het nie in die aardse heiligdom ingegaan nie, dit is toch maar net 'n namaaksel van die ware een. Hy het ook nie in die hemel ingegaan om homself oor en oor te offer, soos die aardse hoëpriester jaar na jaar in die allerheiligste moes ingaan, om die bloed van diere te offer nie. Anders sou Christus moes telkens weer moes sterf van die begin van die wêreld af. O nee, hy het nou, met die volleinding van tye, eens en vir altyd verskyn, om deur sy offer die sonde vir altyd weg te neem. Sien, hierdie moet paas wees vir jou vir altyd verander. In die begin het ek gesê, as daar sonde in jou is, as jy teen God, dan kan God jou vermorsel, jou verbrysel, jou wegvee. Maar hy sê, Jesus het gekom en hy die sonde vir altyd weggeneem. Sien, toe Jesus aan die kruis sterf, het 'n aardse priester om nie deursoek nie. Hy was die lam, Johannes het geweet, daar is die lam wat vir julle geslag gaan word. Almal het geweet, hy is die een, maar die hoëpriester is God wat hom deursoek het. Hom geinspekteer het en geweet, daar is geen fout met my seun nie. Hy is my seun, hy is skoon, maar God vra vandag vir my en jou, ken jy die lam? Want as jy my seun nie ken nie, as jy nie deel is van my seun nie, as jy nie saam met my seun voor my kom staan nie, sien ek jou sonde, sien ek jou vuilheid, sien ek jou vir wie jy is, maar wanneer jy saam met die seun kom, sien ek hoe sy bloed jou skoon gewas het, jou gereinig het. Sien, God haat sonde. God het nie tyd vir sonde nie. Hy sê, ek gaan het nie koester nie, ek gaan het nie mooi maak nie, ek gaan het nie toelaat nie. En Jesaja 63 sê, in my woede het ek my vyande vertrap. In my wraak het ek hulle vertrap. Hulle bloed het op my klere gespat en so is my klere rooi gemaak. Die dag van wraak was in my hart. Maar God stuur sy seun, hy sê, ek gee 'n lam. Maar as jy nie die lam ken nie, beteken het jy het net deel geraak van die tradities, jy het deel geraak van die hype en al die kommersiële goed. Dan sê maar net een van die mense wat elke paasfees in die kerk is en elke kersfees in die kerk is en elke keer wanneer 'n kind ingeseën word of wanneer iemand begrawe word of iemand trou. As jy die lam ken, dan wil jy jou sonde offer week na week kom en kom bely en sê, Here, dankie, ek weet wat u vir ons kom doen het. Sien die kerk, ons, ek en jy, ons het goed geraak met die versorging van die lam. Ons weet hoe om die geldjies te sit, ons weet hoe om te praat, ons weet wat liedjies om te sing. Ons dink om net na die lam te kyk, gaan ons eendag in die hemel inbring. Maar God sê, jy moet die lam ken. Jy gaan nie vergifnis kry deur net kerk te speel en net om paasfees en kersfees op te daag. Hy sê, jy moet die lam ken, dit beteken tyd saam met hom spandeer, dit beteken die skrif lees, dit beteken om te luister, hier sonde in my lewe, wanneer die Heilige Gees goed aan jou blootstel, wat sê, hier is 'n gebrek, hier is 'n vuilheid, hier is iets om aandag daarin te gee, nie net te paai en sê, ag wat, ek is jonk, I'm living on the edge, ek gaan deur dit gaan nie. Hy sê, ken jy die lam? En die lam is belangrik, want die hoëpriester gaan hierdie vraag vir my en jou vra. En jou antwoord is of ja, ek ken hom, of ek weet van hom. En ek weet van hom is nie goed genoeg nie, maar wanneer jy hom ken, gaan jy iets beleef.
gaan jy iets besef, gaan jy besef hoe groot dit is, gaan jy besef hoekom Paasfees die grootste Christelike kalender op ons of in ons kalender is, die grootste gebeurtenis, want jy gaan besef wat Jesus vir my en jou kom doen het. Wanneer jy besef wie God is en hoe magtig en kragtig is en dat hy my en jou kan verwoes en dat Jesus vir jou kom sterf het en jou skoon gewas het, wanneer jy besef waaroor nagmaal gaan, kan Paasfees nooit weer dieselfde wees vir jou nie. Hoor net hierdie gedeelte in Hebreërs 10 vers 19. Broers en susters, ons het dus nou deur die bloed van Jesus volle vrymoedigheid om in die hemelse heiligdom in te gaan. Hy het hierdie nuwe lewegewende pad deur die binneste voorhangsel tot by God gaan vir ons oopgemaak deur vir ons te sterf. Wat meer is, ons het 'n groot priester wat toesig hou oor die huis van God. Kom ons gaan dan die heiligdom binne, ja tot voor God, met opregte hart en absolute vertroue, terwyl ons harte deur besprinkeling gesuiwer is, van die skuldige gewete van ons liggame gewas is met skoon water. Kom ons hou ook styf vas aan die hoop wat ons bely, want ons kan op God staat maak. Hy sal doen wat hy beloof het. Hierdie moet my en jou lewe heeltemal verander. Sien die man en die gesin wat daar met die skaap aangekom, met die lam aangekom het, wat hulle vir dae na gekyk het, miskien maande of weke saam, hy kom met vrymoedigheid na die priester so en sê, ek ken hierdie lam. Ek ken hierdie lam en ek bied hom aan 'n sondeoffer wat my sonde weg was, want ek weet hy sonder gebreke. As jy Jesus werklik ken, is dit waarvoor hulle hier in Hebreërs praat. Jy kan met vrymoedigheid in die tempel ingaan. Jy kan vrymoedigheid vir die hoë priester gaan buig en sê, ek is hier, want die seun het my sonde skoon gewas. Dan sien God jou en my nie meer as sondaars nie. Hy sien ons skoon, hy sien ons rein, hy sien ons sonder gebreke. Maar ek en jy moet hierdie glo en dan kan ons met opregte hart gaan en met 'n gewete gaan. Dit is so mooi om te sien hoe hierdie goed by mekaar werk en hoe dinge werk. Sien die tempel was oop van 9 tot 3 elke keer en daar was lammers geoffer en gebrand en dit het die sonde weggevat. My en jou verlosser, Jesus Christus, die lam van God, is 9 uur daardie oggend, daardie Vrydag aan die houtkruis vasgespijker en 3 uur daardie middag is hy oorlede. Het die dinge verander vir my en jou vir altyd en my en jou sonde is weggewas. Net sy bloed kon dit doen. Net sy bloed kan dit doen, maar jy moet dit glo en ek en jy moet die lam ken. Ons kan nie net daar opkom met kopkennis en sê ja, ek weet wie hy is en waar hy was nie. Ons moet weet wie die lam is. Kan jy sien hoekom die hoëpriester en die lam so belangrik is vir my en jou lewe, vir jou ewigheidslewe, nie net hier op aarde nie. En vandag wanneer ons hierdie nagmaal gebruik, dan word die ou Joodse traditie van 'n lam wat kom, Jesus kom net voor hy gekruisig word en hy sê, ek stel hierdie in, ek gee my liggaam, hierdie is my liggaam wat ek gaan offer vir julle en hier is my bloed wat ek julle sondes mee gaan skoonwas en dit is nou die herinnering, julle hoef nie meer elke keer 'n lam te vat en het te slag om julle sonde te bely, hierdie kan julle gee as ter nagedagtenis van Jesus. Hy kom en hy geef ons 'n nuwe traditie, hy geef ons 'n nuwe ding en sê, dink aan my elke keer. En weet, as jy hierdie glo, staan jy skoon voor die Vader. Staan jy skoon sonder gebreke voor die hoëpriester. En as jy welkom in sy huis, tot in lengte van dae. So vandag, tydens hierdie lied, wat net sing, waar ons net dankie sê, Jesus, dankie vir die bloed. Dankie dat die bloed ons so skoon kom was het. Dankie dat die bloed ons voor God reggestel het, want anders het hy ons verbrysel, anders het hy ons vermors. Dankie dat die lewe, die lichaam op die prys gestel het, en vir ons sondes gesterf het. Luister hierna en op jou eie tyd gebruik dan die nagmaal en dan gaan ek vir ons bid. Cross.
You paid the debt I owed, broke my chains, freed my soul, and for the first time I had hope. So thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus, it has washed me white. Thank you, Jesus, you have saved my life. Brought me from the darkness into glorious light. You took my place, laid inside my tomb of sin. You were buried for 3 days, but then you walked right out again. Now death has no sting, and life has no end. For I have been transformed by the blood of the Lamb. Oh, so thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus, it has washed me white. Thank you, Jesus, you have saved my life. Brought me from the darkness into glorious light. Oh, there is nothing stronger than the wonder-working power of the love. The love that calls us sons and daughters. We are ransomed by our Father through the blood. Is the stronger than the wonder-working power of the blood. It's the blood that calls us sons and daughters. We are ransomed by our Father through your blood. The blood. So thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus, it has washed me white. Thank you, Jesus, you have saved my life. Brought me from the darkness into glorious light. Yes, you brought me from the darkness into glorious light. Ek wil jy vra om jou oë te sluit net om waar jy sit. Here, mag Paasfees nooit weer vir ons net gewoon wees nie. Mag het nooit weer net dag nagmaal wees nie, net een stukje brood en een sapje of een wijnkie nie. Mag ons elke keer besef, as het nie vir Jesus was nie, as het nie vir sy bloed was nie, as ons vandag vermorsel. Heere, recht hier die Bybel, sien ons wat hy met sonde gedoen het. Hoe hy mense wat gesondig het net vermorsel en weggeveed van die aarde af. Ons weet dood is deel van ons leven. Ons weet, dit is wat gaan kom, maar Heere, daar is een lewe hierna waar ons opgewonde is. Mag ons vandag ons sondes bely. Mag ons vandag erken dat ons die lam miskien nog nie so ken soos wat ons moet nie, maar ons meer tyd saam met hom wil spandeer. Maar Jesus, dankie vir die bloed. Die bloed het ons kom skoon was en daarom kan ons met vrymoedigheid na die hoëpriester toe gaan vandag. Daarom kan ons met vrymoedigheid tot die Vader bid en sê, Vader, hier is ek. Ek hoef nie net een keer een jaar deur 'n ander priester te praat nie. Ek kan tot die nader. Ek kan op my knie val en sê, dankie Jesus, u bloed het my gereinig van sonde. En daarom is ek nie meer in vijandskap met God nie. Dankie Here dat ons so na hierdie ou tradisies kan kyk.
dit wat in daardie tyd gebeur het, maar hoe dit vandag nog vir ons tot lewe bring en hoe ons besef, die Lam is vir ons geslag. Dankie dat ons vry is, dat ons skoon gekoop is. Dankie dat ons weet iets vir ons gesterf, maar dankie dat ons ook weet, Sondag is op pad. Ons weet ons kan Sondag jubel en juig oor die opstanding wat gebeur het. Heer, ek bid vandag vir harte om te verander. Ek bid vandag vir mans en gesinne wat voor ek kom staan, hulle sonde bely en bid, Heer, sprinkel die bloed oor my. Jesus, toe U gekruisig is, toe U bloed begin vloei, toe daar die lam sy keel afgesny is in die tempel in die ou tyd, toe daar die bloed vloei, toe bring dit vergifnis en vandag ook, vergewe U ons. Ons prys U daarvoor, ons dank U daarvoor en dank U dat Paasfees nooit vir ons net gewoon kan wees nie. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy vandag ingeskakel het en mag hierdie goeie Vrydag, regtig vir jou goeie Vrydag wees, om te weet jy skoon gewas. As jy hierdie glo en jy die Lam ken, is jy skoon gewas van alle sonde. Ons het Sondag 'n erediens hier op YouTube en op Facebook en op ons app, 8:45, maar ons het ook lewendige dienste, is 'n buitelugdiens, so 8:45 by die kerkkantore 44 Blendelaan. Kom woon dit by, kom deel saam met ons in die opstandingsvreugde en dit wat werklik gebeur het. Kyk ook, daar is vir Glow en Glow Up en Keerpunt en Stoom, daar is vir julle ook dienste wat hierdie Paasfees, hierdie goeie Vrydag, so saam vier. Dankie dat julle getrou gee. Dankie dat julle dit ook as 'n offer gee en sê, Here, hier is my dankoffer vir U, om vir U dankie te sê vir seën wat U so oor ons uitspreek, keer na keer. Kom ons ontvang U seën saam. Here, kom vandag en hy seën elkeen van ons met die wete dat hy reeds sy seën gestuur het. Dat hy reeds die lam gegee het as sonde skuld vir my en jou. Here, kom vandag en hy vra hierdie vraag, ken jy die lam? Want as jy die lam ken, kan jy met vrymoedigheid na my toe kom. En jy kan in my naam dinge vra en ek sal dit vir jou gee. Dankie Here dat ons sonde skoon gewas is. Dankie dat ons niet voor U kan staan. Ons prys U in Jesus se wonderlike naam. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het. Kyk ook hierdie week oordenkings en ons gaan 'n bietjie kyk na die opstanding en wat dit vir my en jou lewe ook beteken. Sien julle Sondag. Totsiens.